Maar ek sê julle, kyk hierso, ja, kom loop gou hierso in, man. Kom loop gou hier na julle toe aan. Kyk hierso. Ek is nou hier in die week dat ek met baie vrouens te doen gehad, man. Ja, te veel vrouens. En maar wat my opgeval het, is dat die vrouens het 'n caring hart en hulle berispe en alles die klompe goede, maar hulle doen dit met 'n liefde en 'n omgee en dit bring my is mos vroue maand gewees. Vroue maand is verby, so ek is nou veilig. Ek is nou veilig om net vir die vrouens ietsie te sê, man. Ek wil net vir julle ietsie sê. Julle wil mos net deur die vrouens bemoedig word op Vrouedag. En ja, want ons sê soos julle is. Maar ek kom vanmôre, man, met 'n dankbare hart teenoor al hierdie vrouens, man. Maar ek kom ook om julle te bemoedig, man. So baie keer dan wil ons 'n Ester wees, né? 'n Ester is goed, man. Is goed om 'n Ester te wees. En julle wil Esters wees, julle wil Naomi's wees, julle wil Maria's wees, julle wil 'n Rut wees, julle wil al hierdie vrouens wees van die Bybel, nee. Man, niemand van julle, dit wil vir my sê julle het net goeie dinge in julle. Julle is net goed en julle is net, ja, on top of the world en ja, julle is ook, julle is ook. Maar gaan sit 'n bietjie, man. Gaan sit 'n bietjie en wonder, wie is die Wasti in jou lewe, man? Wie is die Wasti? Want Wasti was sterker as Esther. Nee, Wasti het vir die koning gaan sê, "Ek gaan nie kaal voor julle staan nie, voor jou en jou vriende gaan ek nie my verneder, ek gaan nie hier kaal staan nie." En omdat Wasti so sterk gewees het, nee, was Esther eers gevra om kaal te kom staan nie. Hè? Dink 'n bietjie, dink 'n bietjie. Wie is hy Wasti wat die pad vir jou uitgetrap het? Hè? Wie is hy Wasti in jou lewe wat maak dat ander mense nie op jou neersien nie? Wat maak dat ander mense jou nie minag nie? Wat maak dat ander mense nie jou wil afbring nie? Wie is hy Wasti? Wie is hy Wasti? Hè? Hè? Ja, Rut saam met Naomi en Orpa wil nie, sy nee, sy gaan terugdraai. Maar het jy gedink as Orpa, wat is die vrou se naam? As sy saam gegaan het, né? Dan was daar nie 'n storie vir Rut nie. Want nou is twee mense nou, hè? Maar sy moet plek maak sodat Rut, wie is die een wat vir jou plek gemaak het? Wie is die een wat kom sterk staan het vir jou, hè? Hm? Wie is die een? Hè? Is jy vandag bereid om 'n Wasti in iemand anders se lewe te wees, of wil jy maar net 'n Esther wees, of wil jy maar net 'n Rut wees, hè? Of wil jy maar net, hè? Wil jy nie 'n prinses, 'n Egiptiese prinses, wil jy totaal nie wees nie? Nee, jy wil nie wees nie, maar Egiptiese prinses was key in die vrylating van die Israeliete. As sy nie vir Moses aan die rivier gevat het en Moses onder haar vleug geneem het nie, wie sou die Israeliete uitgevat het? Hm? God het altyd 'n plan, ja, maar hy het ook mense wat hy in 'n posisies plaas om die plan uit te voer. Hoor jy haar dinkie, né? Is dit tyd dat ons 'n bietjie dink? Is dit tyd dat ons 'n bietjie met die Bybel gaan sit en kyk 'n bietjie, man. Kyk 'n bietjie wat gaan aan. Hm? As ons nou praat van die mans, almal wil Josefs wees. Niemand wil Josef se broers wees nie. Maar as dit vir Josef se broers wees wat hom verkoop het en hom in die put gegooi het en al die snaakse dinge met hom gedoen nie, was Josef nêrens nie. Hm? Dan het Josef se pad nêrens heen gegaan nie. Hè? Was dit nie vir Dawid se broers nie, hè? Vir Dawid se broers wat hom hier op die veld wou gehad het, wat hom nie wat as Dawid se broers nie daar was nie, né? Dan was Dawid nooit in die veld nie. Né? Dan was Dawid daar waar sy broers gewees het. Want dan moes daar iemand anders die bokke opgepas het, die skape opgepas het. Dan moes daar iemand anders daar gewees het in die veld, né? Ons moet nie die mense, die rolspelers in ek en u se lewe moet ons nie miskyk nie. Ons moet op 'n punt kom wat ons sê, "Dankie, Here. Dankie, Here, vir iemand wat voor my uitgeloop het. Wat die modderige pad vir my 'n bietjie droog getrap het. Wat daar 'n klip hier in die rivier gepak het. Hè? Laat ek kan oorgaan, hè? Hè? Daarom vir iemand net dankie sê, Here, wat net die rotse, wat net die bossies 'n bietjie afgekap het hier voor, laat my paadjie vir my makliker wees. Great, my paadjie is nie so maklik nie, maar hy is baie makliker as wat dit sou gewees het as dit nie vir die persoon en vir daai persoon gewees het nie." Ja. Ek het sommer lus om preek vir julle hier op hierdie Dinsdag. Maar dis hoekom ek die Bybel by my het, want ek wil so praat, man. Ek wil so praat dat ons kan verstaan, want baie keer as ons die Bybel oopmaak, dan sê mense dat net Bybel, Bybel, Bybel praat, want die woord is nie hier binne nie. Want jy moet 'n versie afhaal, 'n versie uithaal, sodat jy iets kan sê. Hè? Kom ons kyk vandag. Wie is dit om ons? Wie is dit om ons? Hè? Selfs soos Judas, man. Hè? Judas was key in die kruisiging van Jesus. Hè? In ons bevryding was Judas key geweest. Hè? Ons moet gaan sit, ons moet dink aan al hierdie dinge. Hè? Nee, ek en u moet ophou om net self op die troontjie te wees. Nee, is net ek, is net ek. Nee, ons moet kyk aan al die ander goede rondom ons, aan alles wat God in plek gesit het, sodat ek en u kan weet waar ons is en waartoe ons op pad is en so ons paadjie ook vir ons uitmessing. Want niemand van ons wil op 'n roupad loop nie. Niemand van ons wil 'n pik in 'n graf vat en 'n pad oopkloof nie. Niemand nie. Nee, ons wil net hoop as sê, nee, hy het so geloop op hy pad, hy het so geloop op daai pad, hy het die gedoen, hy het daai gedoen. Ja nee, sy naam moet in die boeke wees. Ons vergeet, daar is baie vroue in die Bybel wat se name glad nie eens genoem word nie. Wat die baie belangrike voetwerk gedoen het. Baie belangrike. Hulle is net genoem die vrou of die dogter. Nie by naam nie. Né? Baie keer gaan dink ons as ons 'n naam dra, ons is alles daar bo. Maar dis die mense wat vooraf geloop het, wat vir ons die werk gedoen het. Ek en u moet vandag 'n geseënde dag hê en al die vroue is nog steeds vroue maand, man. Ja, elke liewe dag in jou lewe as vrou is nog steeds 'n vroue maand, is nog steeds 'n vroue dag. Onthou dit. Kinderdag is nog steeds elke dag jou kinders. Elke dag is Valentynsdag, elke dag is Moedersdag, elke liewe dag is Vadersdag. Is omdat ons hy uitsondering wil, maar ons wil net daai tyd uithou, net die tyd wil ons uithou. Nee, elke dag, maar elke dag moet ek en u daai gesindheid teenoor mekaar openbaar. Maar u moet 'n geseënde dag hê. Moenie laat ek u kop deur mekaar praat nie. Gaan kyk in die Bybel. Alles wat ek nou gesê het, dit staan aan die Bybel. 'n Geseënde dag.